Jy is uitgekies, jy's uitverkore. Dis God se plan vir jou. 1 Petrus 2 vers 9 sê, maar julle is 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom, 'n heilige volk, as eiendom verkry. Jy kan vandag sê, ek is nie maar net sommer enige iemand nie. Ek is uitverkies, ek is apart gesit en God het 'n plan vir my lewe. Weet jy wat beteken dit om uitverkies te wees? Weet jy wat beteken dit om heilig te wees? Dit beteken dat wanneer 'n mens 'n taak het, wanneer jy iets doen, dan maak jy dit spesifiek vir 'n sekere saak, vir 'n oorwinning. Byvoorbeeld, jy gaan 'n mes en 'n vurk gebruik om mee te eet. Dis waarvoor dit gemaak is. Jy gaan 'n saag gebruik om mee te saag. Die Here sê, jy is uitverkies, jy is geheilig, sodat jy sy teenwoordigheid, sy krag en sy heerlikheid kan dra. Daarom wil ek vandag vir jou sê, dat die Here kom vandag en hy sê, jy is uitverkies vir 'n oorwinning. Jy is God se instrument. Hoor dit vandag. Jy is God se instrument vir 'n situasie. Glo dit, beweeg daarin, laat die woord van die Here in jou geaktiveer word vandag en besef vandag dat jy's uitverkies. Jy's 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom. Dit is met ander woorde, jy is nie maar net wat die wêreld sê of wat die omstandighede sê nie. Jy is wat God sê jy is. En glo dit vandag. Vertrou die Here vandag. Moenie toelaat dat die vyand jou verder vashou nie. Daardie ou verlede, daardie prentjie wat jy in jou kop het van jouself, wat met jou gebeur het in die verlede, is verby. Jy is uitverkies, hoor dit vandag. Vader, in Jesus naam bid ek. Ek wil nou vir jou bid, dat die Here jou krag sal gee, dat jy sal weet jy is spesiaal, jy is waardevol, dat jy sal weet jy het die krag om in te koop in God se plan in. Jy het die krag om die werk van die Here te ondersteun. Jy het die vermoë om vandag deur te breek soos nog nooit tevore nie, want jy is uitverkies, jy is 'n koninklike geslag, jy is 'n heilige priesterdom. En mag die Here vandag jou seën. Mag die seën van die Here jou deel wees, van jou kop tot jou voetsole, van elke gedagte en elke wese. Mag jy geseënd wees, want jy is nou eenmaal die geseënde van die Here. Amen. En God bless.